Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre en baie welkom by Stroomop. Dis Maandag 15 Januarie, 6 minute oor 7 en in ons nuusbulletin vanoggend, minister Nzimande kondig 'n nuwe befondsingsmodel aan vir vermiste studente in die middel. Professor Laurens van Staden word aangestel as waarnemende NSFAS voorsitter en 68% Republikeine en onafhanklikes glo Donald Trump is die beste presidentskandidaat. Die minister van Hoër Onderwys, Wetenskap en Innovasie, Blythe Nzimande, het 'n nuwe befondsingsmodel in die nasionale finansiële hulpskema vir studente bekend gemaak om die vermiste middelstudente te help. Die vermiste middel verwys na studente wie se jaarlikse gesamentlike gesinsinkomste tussen R350.000 en R600.000 is en wat vir die skema kwalifiseer. Nzimande sê die aanvanklike kapitaalfonds vir vanjaar is R3,8 miljard en bestaan uit R1,5 miljard van die NSFAS fonds en R2,3 miljard van die sektoropleiding en onderwysowerhede. This amount will fund 47% of the missing middle students. That is 31,884 in terms of our estimate, of the estimated 68,446 students in the missing middle category. So this is going to fund half immediately of the missing middle students. Intussen is die voormalige fisiekanselier van die Tshwane Universiteit vir Tegnologie, professor Laurens van Staden, met onmiddellike ingang aangestel as die nasionale finansiële hulpskema vir studente se waarnemende voorsitter. Dit volg nadat Ernest Kosa met verlof is na beweringe dat hy en die minister van Hoër Onderwys, Wetenskap en Innovering, Blythe Nzimande, gunslone ontvang het van die skema se diensverskaffers. Die minister sê hy het reeds 'n gesprek met Van Staden gehad en beklemtoon dat dit belangrik is vir die skema om gereed te wees vir die begin van die akademiese jaar. The acting chairperson will also prioritize the employment of a new CEO and fully implement the Werksmans report that was commissioned by NSFAS to look at corruption and other shenanigans that were taking place, especially around the service providers who are providing allowances to students. Die Noord-Kaapse Kamer van Koophandel en Nywerheid het sy ernstige kommer uitgespreek oor die ekonomiese gevolge nadat talle ondernemings moes sluit weens die voortsleepende waterkrisis in Kimberley. Die Solplaatjie munisipaliteit stel gereeld wateronderbrekings in terwyl hy voortdurend met watervoorsieningsprobleme sukkel. Die Kamer se president Dudley sê die langdurige wateronderbrekings het sakeondernemings lam gelê wat lei tot finansiële en werksverliese. Die munisipaliteit beplan om R104 miljoen toe te wys om die waterprobleme te hanteer. Advokaat Thembeka Nukaitobi sê die ervaring om Suid-Afrika by die internasionale geregshof te verteenwoordig het hom nederig laat voel. Die regspan wat die land se saak gestel het teen Israel se beweerde volksmoord in Gaza is gister op die OR Tambo internasionale lughawe as helde verwelkom. Nukaitobi is spesialis in internasionale konflikoplossing by die Pan-Afrika Bali Vereniging van Suid-Afrika, het beklemtoon dit was net een episode in 'n lang stryd. This week marked an important episode, but it did not mark the culmination. It marked a very crucial turning point in having the world look at the issue
through a legal lens. But the overall struggle itself will continue beyond this. Intussen het Namibië Duitsland gekritiseer oor sy steun vir Israel in die volksmoordsaak en die Namibiese president Hage Geingob veroordeel Duitsland en sê die land het nie geleer uit sy eie volksmoord op Namibiese mense vroeg in die 20ste eeu nie. Volgens Geingob moet Duitsland nog volle rekenskap gee vir die volksmoord op Namibiese grondgebied. Hy voeg by, Duitsland kan nie moreel steun uitspreek vir die Verenigde Nasies se konvensie teen volksmoord, terwyl hy die menseslagting en volksmoord in Gaza steun nie. Eskom het vanoggend 5 uur met fase 3 beurtkrag begin wat tot donderdag sal voortduur. Die kragvoorsiener sê daar was 'n geringe verbetering in opwekkingsprestasie met voldoende noodreserwes vir hierdie week. Daar sal na verwagting teen Woensdag 2721 megawatt se opwekkingskapasiteit by die netwerk gevoeg kan word. Eskom voeg by, hy sal voortgaan om die kragstelsel noukeurig te monitor en indien nodig enige beduidende veranderings aan die publiek te kommunikeer. Die politieke ontleder Zamo Mbandlwa sê die aftrede aankondiging van die ANC parlementslid Nkosazana Dlamini Zuma is nie 'n verrassing nie. Dlamini Zuma dien sedert 1994 in die parlement in verskeie kabinetsposisies onder 5 presidente. Sy was ook voorsitter van die Afrika Unie Kommissie. Mbandlwa sê terwyl die redes en haar planne na aftrede onbekend is dit waarskynlik dat Dlamini Zuma mik na 'n standhoudende nalatenskap. The manner in which she was treated by some members in the ANC and leaders of the ANC might have been the cause of pushing her away. I think based on the contributions that she has made in the liberation of this country, she can see that there is a problem coming for the ANC and she don't want her legacy to diminish in that particular sense. Die Departement van Samewerkende Regering en Tradisionele Sake in KwaZulu-Natal het 'n beroep op inwoners gedoen om gehoor te gee aan weerwaarskuwings. Nog 3 mense is in 2 afsonderlike voorvalle dood terwyl hulle probeer het om oorstroomde laagliggende brûe oor te steek nadat swaar reën 3 distrikte in die KwaZulu-Natalse Middellande getref het. Dit bring die dodetal sedert Vrydag op 8 te staan met nog 6 mense wat vermis word. Die departement sê die grootste skade is in die eThekwini Metro en die KwaDokuza en Ndwedwe munisipaliteite aangerig. % 68% Republikeine en die party se onafhanklikes sê oud-president Donald Trump is die kandidaat met die beste kans om in November verkies te word. Dit is volgens 'n peiling wat Langer Research Associates vir ABSA gedoen het. Nikki Haley kry 12% en Ron DeSantis 11%. Altesaam 54% van die wat aan die peiling deelgeneem het, sê Trump is die beste gekwalifiseer om as president te dien en 45% het hom gekies as die kandidaat wat hulle waardes die beste verteenwoordig. Dit is in aanloop tot vandag se kaukusse in Iowa. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.62 teen die dollar, R20.42 teen die euro en R23.77 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $42.298.62. Die prys van goud is $2.054.17 per fyn ons en Brent olie verhandel teen $78.51 per vat. Ten slotte, die modeweek vir mansdrag skop hierdie week in Parys af met die musikant wat modeontwerper geword het. Pharrell Williams as hoofaantrekkingskrag. Pharrell is Louis Vuitton se nuwe kreatiewe direkteur. Vuitton se vertoning is vanjaar onder die kermisterrein geleenthede van die
Ek gaan dit probeer. Dan kyk ons na die tyd of ek reg is. Kom ek probeer weer. Vuitton se vertoning Kaptein se moer kan dalk help hierso. Okay. Jardin de acclimatation. Ek het geen idee of ek reg is nie. Okay, maar ek kom by. Vuitton se vertoning is vanjaar onder die kermisterrein geleenthede van die Jardin de Acclimatation in die weste van Parys, waar die handelsmerk se jongste ambassadeur onder beroemdes, die basketbalspeler LeBron James te sien sal wees. 42 handelsmerke sal tydens die Mansdragweek vertonings op die loopplank lewer, terwyl nog 32 hulle nuwe reekse bekend sal stel. Yes! Dit sluit. Given. Nee, nou gaan ek my naam weggooi, maar kom ons gaan. Givenchy, Gucci, Chloe, Alexander McQueen en Balmain. Wat vir 'n nuusbulletin is hierdie man? Môre. Maandag 15 Januarie. Dis 17 minute oor 7. Maar ek moet eers kyk of ons daai jardin reg gekry het. Kom ons hoor, wat sê hulle? Sê nou. Nie te sleg nie, kom ek speel vir julle, en dan kan julle ook weet, of ek, hoe ver uit was ek. Jardin d'acclimatation. Jardin d'acclimatation. Jardin d'acclimatation. Eg nie te bad vir 'n man wat Vrystaat Engels kan praat vir sy beste verdediging nie. Nee wat, I'll go with it. Let's say, ons het hom reg. Ek weet nie of ek hy ander name reg het nie, maar ons sal weer kyk. So sê, ja, dis nou, seker wat jy, Vrystaat Frans kan noem, nee. Vry Frans, so iets. Môre. Is lekker om julle te sien. Na die naweek, jene was dit 'n week vol nuus wat verby ons is, nee? Wat 'n absolute tuimelweek. Vrydagmiddag se program, se spesiale nuusfokus, is nou al hier by 45,000 views, na aanleiding van daai hofsaak by die internasionale geregshof.
En mense praat hier oor goeie genigdag. Maar hoor hier, kom ek mors nou nie te veel tyd nie. Laat ek gou laat ons gaan sport luister. Anders weet ons nou nie wat het die naweek in die sportwêreld gebeur nie. Hier kom hy. Hallo, ek is Johan de Plooy en jou maandagoggend sportnuus begin met tennis. Verdedigende kampioen Novak Djokovic het groot geskrik in die eerste ronde van die Australiese Ope, maar hy bly op koers vir sy 11de titel in Melbourne en 'n nuwe rekord van 25 Grand Slams. Die Serveër kon eers na meer as 4 uur die 18-jarige kwalifiseerder Dino Prižmić van Kroatië met 6-2, 6-7, 6-3 en 6-4 klop. Djokovic was vol lof vir sy jong opponent. It was some grueling rallies. I mean, very physical game. I mean, almost 4 hours for 4 sets. It felt at some point that I was playing myself in the mirror already. He's got an incredible defense, especially from the backhand side, and very all-round game. For an 18-year-old, I'm most impressed with his physical state and also mentality. In cricketnuus, die Paarl Royals het met 10 lopies gewen teen die Pretoria Capitals in hulle SA20 wedstryd in Centurion. Mitchell van Buren en David Miller het 140 lopie vennootskap aan mekaar gesit om die Royals te stuur na 210 vir 3. In antwoord daarop was dit Riley Rousseau en Will Jacks wat vir die tuisspan 'n vennootskap aangeteken het van 147, maar speler van die wedstryd Lungi Ngidi het 4 paaltjies plat getrek om te help dat die Capitals beperk word tot 200 vir 7. Ngidi sê dit was 'n goeie vertoning deur die Royals. I think the batsmen did very well to set that game up for us. When we came out to bowl, I was trying to set them up, put my slip in place, so I kind of showed them what I was going to do with the ball, and it seemed to work. It was a bit nerve-wracking when Riley and Jax got a partnership going. Our main thing was to keep calm, stick to our game plans, and eventually in the end, it sort of worked in our favour. En in rugby is die Cheetahs se kaptein Victor Tjekrekening wat sê dat swak dissipline en 'n verlies aan fokus hulle 'n oorwinning teen Pau in Amsterdam gekos het. Die Bloemfontein se span het gister in hulle Europese uitdagbekerwedstryd met 20-33 teen die Franse span verloor. En dis jou jongste sportnuus. Dis 22 minute oor 7, ja, sê Rita Glenewinkel, as jy daai woord inkry, is jy dood, dit klink vreeslik. Inderdaad, ja. Maar hulle sê mos, jy moet dit maar net met selfvertroue doen, man. As jy ietsie kan doen nie, doen dit net met selfvertroue. En dan dink almal jy kan dit doen. Mense, ek wil vir julle dankie sê, toe ons Vrydag laas met mekaar gepraat het, toe het ons iets soos, dink ek 600 mense gekort om by 35,000 subscribers uit te kom, hier op Nuuspod. En ek wil net gou seker maak van daardie getal wat hy nou is. Ons kort nou 47 mense om by 35,000 uit te kom. Dit wil gedoen wees. Baie dankie vir almal van julle, vir al die getroue Nuuspod kykers, almal wat so lojaal is. Ja, mense. Dis lekker, man. Dis baie lekker. Dankie. Uit my hart uit dankie. Ek waardeer dit regtig. Meer as enige bydra wat jy op enige ander manier kan maak, is hierdie die een wat ek die meeste waardeer. Baie dankie. Ek kan 100 maal sê dankie. Baie dankie. Ja, sê Ferdi Cornelis, jy kan daai woord net uitspreek as jy 'n paar doppe het. Is ja, Ferdi, hulle sê mos, jy weet, gesofistikeerd. Is mos, hoe weet jy wanneer jy getrek is? Is wanneer jy gesofistikeerd voel. Maar not te donor die woord kan sê nie. Maar jy dink jy kan dit sê. Jy dink jy kan dit sê. Ons gaan gou koerante toe net hierna. Dan kyk ons wat gaan in die koerante aan.
Daar is hy. Dis 26 minute oor 7. Kom ons kyk wat sê vandag se koerante vir ons. Business Day berig die eksplorasiemaatskappy Impact Oil and Gas wat gedeeltelik besit word deur die JSE genoteerde Hoskin Consolidated Investments het 'n ooreenkoms met Total Energies aangegaan om die helfte van sy belang in 2 Namibiese diepsee olievelde te behou. Beeld berig Suid-Afrika se regspan wat die saak teen Israel gelei het, is soos helde by die OR Tambo lughawe terug verwelkom en maar kenners waarsku die optrede mag die land van westerse lande vervreem en 'n uitwerking hê op handel. Tweedens skryf die koerant, hoewel die Cheetahs nie daarin kon slaag om hulle wedstryd teen die Franse span Paul in Gissenveld, Nederland te wen nie, het dit aan ondersteuning nie ontbreek nie. En laastens word berig oor die beurtkragvooruitsigte vir die week. The Star en Pretoria News skryf president Cyril Ramaphosa het die afgelope naweek tydens die ANC se verjaardagviering niks gerep oor Pala of die aantuigings dat banke die rand gemanipuleer het nie. En tweedens publiseer die koerant 'n reeks veiligheidsreëls vir leerders wat terugkeer skool toe. Soweto berig dit is 'n nuwe skooljaar met al dieselfde probleme weens 'n gebrek aan infrastruktuur wat voortduur. Die Gautengse regering sê dit gaan 15 jaar en 40 miljard rand neem om die agterstand in te haal. The Citizen lei met schools break parents bank. Die koerant skryf oor die reuse koste om 'n kind van jaar terug te stuur skool toe. Ja, ek dink ek het ander dag 'n ding gesien van Pretoria FM waar Anton hulle fisiek in 'n winkel ingegaan het. Mens kan net fisiek in 'n winkel in. Of jy bly buite. Maar toe nou gaan skryfbehoeftes koop het, want hulle kry ons elke jaar 'n skryfbehoefte lys. En ek dink die totaal het te staan gekom op R1,700. Net vir die skryfbehoeftes. Volksblad berig die onmenslike behandeling wat Janine Harris tydens die geboorte van haar kind by die Pellemoni Hospitaal in Bloemfontein ontvang het daartoe gelei dat die LER vir gesondheid in die Vrystaat Nompumelelo Gusha deur die Hooggeregshof beveel is om R5 miljoen skadevergoeding te betaal. Dan skryf die koerant meer as R2 miljard gaan in 2024 aan die verbetering van die paaie in die Vrystaat en Noord-Kaap bestee word en laastens is daar ook nuus oor die Cheetahs se stryd in Nederland. Die burger lei met die skielike dood van 'n Suid-Afrikaanse onderwyser in Dubai, die 23-jarige Kara Hartzenberg van Woester, sy het in haar klaskamer in mekaar gesak en is vermoedelik aan 'n bloedklont oorlede. Dan word berig honderde laatskoolaansoeke in die Weskaap is nog nie geplaas nie en laastens is daar nuus oor die warm weer wat vir die Weskaap voorspel word met donderbuie in die Oos-Kaap. Cape Times skryf krieket Suid-Afrika het 'n plaasvervanger vir die onder 19 wêreldbeker kaptein David Tiger aangewys na sy uitlatings oor Israel. En berig studente wat uitgelaat is deur die NSFAS befondsing is verheug oor die fonds wat die regering geskep het om hulle te help. The Herald in Kebega berig die sogenaamde vlaag van geweld in Nelson Mandela Bay het sedert Vrydag die lewens van nog minstens 6 mense geëis. Die slagoffer sluit in 'n gerespekteerde kerkleier van die noordelike gebied, 'n man wat in sy huis vermoor is nadat hy oënskynlik met iemand anders verwar is en 'n man wat in sy motor by die Humrail winkelsentrum doodgeskiet is. Daily News skryf soos The Star en Pretoria News oor Ramaphosa se stilswye oor belangrike kwessies en dan berig hulle ook die Menseregte Kommissie het versoek dat alle skoolklerepryse vasgestel moet word.
Die Republikein berig Namibië Duitsland gekritiseer omdat hy besluit het om Israel by die wêreldhof te steun en dan as ons na Marula Media toe gaan, dan sien ons fase 3 beerdkrag duur voort tot donderdag. Namibië veroordeel Duitsland se Gaza-reaksie, onafhanklike ondersoek van SASSA begunstigdes geëis en 'n nuwe Tshwane polisiehoof se besem vee skoon. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. En jy kyk na Stroomop hier op Nuuspod 7:32 Maandag die 15de Januarie. Baie welkom as jy nou net bygekom het. En hier kom die man. Kom hier so. Môre. My goeie vriend Arnaldo. Hier is hy nou. Sien, en ek het 'n kamera gekry, nê, wat ons albei kan vat. Tik jy hom? Hæ? Sure. Ons albei pas. Maar nou lyk ek baie groter as normaal. Is dit? Vetter. Nee, maar ek sê mos vir die dokter nou die dag toe, moes ek gou vir 'n check-up gaan by die dokter en so aan. Help my nou alweer om maar weer van vooraf te probeer maar word. Toe vra hy vir my, hoe gaan dit met my hart? Toe sê ek vir hom, nee, ek's groot, maar my hart, ek het nog 'n goeie hart. Have a heart, man. Ja, nee, ons is terug, né, die nuwe jaar. Hoorie so, jy sommer net betyds, want ek wil ook hê, behalwe vir die feit dat jy bietjie met ons ander sport moet gesels, pas ons hoofberig van vanoggend ook in hier by jou slot, en ek wil gou daarna kyk, en dit gaan natuurlik oor daardie berig van David Tiger, die onder 19 kaptein van Suid-Afrika, wat toe nou afgedank is, omdat hy as 'n Jood sy steun aan die Israeli weermag gegee het in 'n toespraak wat hy gemaak het. Daar was 'n ondersoek aanvanklik gewees, sal julle onthou, deur Wim Trengove, en Wim Trengove het hom onskuldig bevind, maar in weerwil daarvan gaan Losse Naidu en Cricket Suid-Afrika en hulle gaan haal hom toe nou in elk geval uit met die verskoning dat sy veiligheid dalk op die spel kan wees. Nou, rapport se berig hieroor het vir my nogal die beste inligting, waar hulle dan nou die verskillende moontlikhede van wat hier kon gebeur het, weergee, want is natuurlik een van daai sake waaroor 'n mens sukkel om iemand te kry om met jou te praat, want almal is te bang. Maar Let ons 'n bietjie daarop, ja. Die ding is, ek kyk orals, maar ek sien nie wat hy gesê het. Nou, ek dink dit was voor Oktober. Hy het gesê, hy het 'n toekenning ontvang by die Joodse as die young rising star of the Jewish community in South Africa, yes. En toe sê hy, maar die ware sterre are the soldiers that's fighting for Israel.
En op grond daarvan is hy, dis nou die rede vir waarom hy afgedank is. Maar as julle as Cricket Suid-Afrika vir my sê ons moet nou op ons knie gaan vir whatever, white lives matter and all of that and everything, is dit nie dieselfde ding nie? Is dit nie dieselfde ding as hulle politiek kan uitgee, maar nou is dit Tiger wat teen wat ons government op die huidige oomblik praat, want hulle het they went to the Hague and etc. To say that as South Africans, nou praat hulle vir my, that I believe that Palestine is right, that Hamas is right or whatever, Hamas is right. You can't tell me what I believe, yet you're using the money of the coffers of the people. So, ja, ek dink hierdie ding is... Well, I think maybe one must just distinguish. You can probably have a policy about it. Yeah, it should be, but you can't prescribe the policy. Correct. Correct. What I'm saying is, hierdie hele ding vir my, number one, and let's talk about Tiga, and then I'll move on to where I want to talk about. I think it's ridiculous. So let's say somebody in Madeira. Now my parents are from Madeira. I was born in South Africa, so I'm a full-on South African. But something happens in Madeira. Now, when if I was playing soccer and I said, you know what's happened in Madeira is against my really, etc. Now you're going to stop me playing for South Africa or being the captain of South Africa because I believe in something that's not even here in South Africa. It's far away, number one. Number two, it's something that it's in my blood. Wow, it's from my forefathers. Why would I not defend the Israelis if I was Jewish? I'd like to see a Jewish person that doesn't defend. En ek meen ek het hierdie gesprek gehad die ander dag oor Israel en Hamas. If you how do I say this? If you do anything to my daughter, en jy ken hoe ek is oor my dogter. En dis dieselfde ding, dis hulle wat teen Israel gegaan het. There won't be a stop to me if anything happens to one of my family. You know what I mean? So I don't understand. I know it's politics and everything, but I think I've hit the nail on the head. Isak, het my gister toe ek die toesprake van hierdie from the Mbombela Stadium. I watched it all, obviously, because it's in Mbombela and it's affecting our business. They said the economy was to be honest, you know what? Every business, yes, we had thousands of clients, but the clients were much smaller than normal. So I was speaking to a big prominent owner here, and he says, yeah, we had many more baskets, but the turnover wasn't the normal Saturday. Do you understand? It was much lower. And yes, we appreciate the fact that you have to have it, and we appreciate the fact that it came to Mbombela. So, you know what, it's appreciated. But wanneer ek ons Cyril Ramaphosa hoor praat en hoe hulle the Palestinians defend and all of this and etc., it hit me why we did it. Once again, COVID, you know I've got a theory about COVID, and I've told you about that. That was when it was just to open the disaster fund, finished. I've told you that before. But this, you know what, the ANC is wounded. So they did this to get the votes of the extra votes of the people in South Africa, who are, I don't know, it's just my theory. And another thing is, all of a sudden, their financial woes are behind them. They were able to pay Ezulwini and pay for this Mbombela Stadium and pay for the case in the Hague. Waar kry hulle daai geld vandaan? Ja, jy sien, hierdie is nou, jy weet, ek like nie om politiek te praat nie, but ja. Maar ja, die impak wat het op het krieketkaptein, 'n krieketster soos David Tiger het, ek dink is ongehoord. So I say to you, so David Tiger, tomorrow, gets an email from New Zealand, says come live in our country for a couple of years, you're going to get it.
next thing in 5 years' time is the number 1 batsman in the world. What happened? You kicked him out of your own country. Do you understand? Because he didn't support the terrorist group. You kicked him out. You told him he wasn't allowed to captain the side. I've been looking for stuff. Is he still in the team though? Is hy nog steeds? Ja, hy is nog steeds in die span. Ja, okay. So, hulle wil hom hê, maar hulle wil ook nie hom hê as kaptein. Jy verstaan? Ek meen, I don't know. It leaves a sour taste. If I was Tiger, the first thing I'd be doing as a sportsman, the first thing I'd be doing is looking for greener pastures and showing them, like the Conway from New Zealand. I mean, he's South African. We can go through Labuschagne, Labuschagne. You can go through all the countries in rugby and in cricket. The boys are leaving, and the next one to leave, let me tell you now, is David Tiger. If it was me, I wouldn't sit around and take this nonsense from anybody. And all he was doing is I mean, come on, how is that comment worthy of taking the captaincy away if he just said, but I'm not a true hero? It is right. Whether it be for the Palestinian or for the Israelis, the heroes are the people that are fighting for the politicians. Those are heroes, not the terrorists. Not the terrorists. I'm talking about in any form of war. I've always felt sorry for the 17, 18, 19-year-olds that get thrown out there, for these old people that are sitting around a fire with a fat cigar and talking about, okay, we need some oil and we need some of this and we need some of that. But yeah, laat ons eerder sport praat. Rugby. I won't lie to you. I came here just to introduce myself again, to say, hey, I'm alive. I do know that, I'll mention that the Lions beat the Sharks and the Sharks had 42 Springboks in the side or something. I know there was a lot of Springbok, okay, 10. But still, the Lions beat the Sharks, which was, I think, the first time in many years at Kingsmead or in Durban. Ach nee, and wat wil ek sê? This year, let's talk about what's happening this year in world sport. I think it's going to be an exciting year. The European Cup is back on. Portugal won it, Italy won it last, and Portugal the year before, the 4 years prior to that. That's in soccer. Then the Olympics is in Paris this year. So, ja. Jy verwag groot dinge. Ek dink dis die twee groot dinge vir my hierdie jaar is Olympics. Rugby, we don't have a World Cup that we can sit and have a Joel and Braai about, so now we're going to have to find other Braai stories that we can sit and, have 1 or 2 beers, no more than that. Maar ek sê nou is 'n paar leë bottels hier buite. Op die wat? Hey! 'n Man praat mos nie uit. Wanneer praat jy uit hier, man? Ek sien Niels het jou 'n lekker braai gebring. Ja, en gister het ek vir my en my ou ma, my bejaarde ou moeder, het ek vir ons 'n ou skaapboutjie op hy ding gedoen. Nie op hom nie, ek het hom op die Weber gedoen. Okay. Wat heerlik uitgekom het. Maar jy kon kuier mos te min deesdae van my, so jy kon dit nou nie happy kry nie. Ja, December month is mos, December month it's not a month, it's a lifestyle. So it's hard work and it's hard playing and it's hard everything, maar is net hard. So luister hierso, wat se private function was daar gisteraan? Was dit by die Premier Lounge dat julle moes sluit? Ja nee, dit was hulle het 'n white party gehad for obviously for die president. Ja, hulle het gesê hy was daar gister. So ja, ons is daar. Toe moes jy jou business sluit. Maar hulle daaroor gepraat, hulle they came to see us and etc. So yeah, you know what, once in a while, dude, he's the president. I was told I wasn't dressed in white, so I couldn't go meet the guy, but anyway. Listen, en dan gaan ons volgende week, dan val ons nou ernstig weg met sport. Ernstig. Ons kan nie sê van sport hierdie naweek wat my baie bedruk. Tristan Lawrence, your beauty, in Dubai. The last, the McIlroy and Fleetwood were in the final 2 ball, and he was in the second one with Zander Lombard, 2 South Africans. Yeah. Zander Lombard eventually came 6th, and Tristan came 2nd. And if, it could have been so close for a playoff. Tommy Fleetwood made a hell of a putt on 18 to win the tournament, minus 19. But shit, excuse my language, sorry.
I'm so proud of Tristan, my boy. I really, I sent him a WhatsApp and my champion, that guy. To go out there to Dubai, hierdie week speel hy weer. En Zander het so ons, you know, they carried our flag high en dit was 'n mooi naweek oor dit en is 'n goeie begin vir ons, 'n feel good story to start the year in sport. En dan het ons natuurlik iets om vooruit te kyk, op die uitkyk te wees volgende naweek. Hey. Julle weet nie wat ons weet nie. Suid-Afrika, hulle weet nie wat ons weet. Dink jy gaan omroer? Nee, hy gaan omroer. Hulle is kwaad met mekaar. Driekus, my mater, ek kan nie wag nie. 21ste January, 3 o'clock in the morning, switch your TV's on. Ons weet nie wat, hulle weet nie wat ons weet nie. Dis Driekus, my boy there. Ek kan nie jou vertel hoe sien ek uit na hierdie van. Ek kan nie jou vertel. Hierdie man is, he's a legend. I can tell you a story about him, which is quite interesting. Kurt Darren. Okay, so Kurt Darren is one of our top singers in South Africa. And he's written this song about hulle weet nie wat ons weet nie. En ek het nie eintlik baie tyd gehad. Ek is baie lief vir sy liedjie, ek wil huis toe gaan na mamma toe. Jy weet, dis my favorite Afrikaanse liedjie. Maar ek het nooit om gedink, almal sê, Kurt Darren, what a gentleman. So he wrote the song, he never knew Driekus at all. He got hold of Driekus. Driekus will now get royalty payments because Driekus came up with that saying. And that to me, Kurt Darren, I take my hat off to you, my friend. That is what true gentlemen do. Ek kon het maar die liedjie, verstaan nie wat ek sê, ek kon meer geld gemaak het, maar nee, he stood by his principles, he got hold of Driekus, en hy sê, Driekus is an amazing ou. Anders as wat teen Jordaan met Gert de Vlok se liedjies gedoen het, Beaufort en Beaufort Wes. Ek sê, daar is nie 'n ding wat ek gedoen het, en jy weet teen Jordaan is my held. Ek huil nie baie. Baie mense dink Beaufort Wes is teen Jordaan se liedjie, maar dis Gert Vlok Nel se liedjie. Hy het hom geskryf. Ja, hy het vir jare baie geld daar uitgemaak. Verseker, is een van sy treffers. Ja. Dit het ek nie geweet nie, maar ons gaan nie oor, want Teens is, he's up there. You know, when people die, I realize that we are born to die, so I'm not really a person that, you know, when Teens died, I cried. Yeah, no, it doesn't take away from what he did. Yeah, but for sure, that leaves a little bit. But like us all, he did something wrong, and that was wrong. Yeah, and that's what I'm saying. Kurt Darren has done right. That just made me look at Kurt. I mean, he's a tall man already. I just look at him much higher now because of the fact that he looked up this guy. And he said, yeah, you know what, I wrote this song because of you, or whoever wrote the song because of you, so you will be getting your you know, whatever is made out of the song. Well, respect to the man. That amazed me. Dis my vriend Arnaldo Paulo van die Bigger Roadhouse hier in Nelspruit. As jy ooit in Nelspruit kom, stop by daai Roadhouse. Dis lekker om jou weer te sien. Ons gaan, ek dink, hierdie jaar gaan ons 'n goeie jaar hê. Well, I say that every year, but yeah, we haven't made any New Year's resolutions, have we? No. Laat ons sien waar dit val. Wat sê hulle? Let's check. I too. I've done a big one, I think, with the smoking, but dit het net baie verminder. Ek wil dit stop, and yeah, when it comes to sport brings pleasure to our lives, but due to the fact that this whole country, this whole world, there's so many trials and tribulations for all of us, that I think, yes, music, number one, it's you got to wake up singing, you got to go to bed singing, and sport, to me, is something, it breaks it away for us. It's something that we can all get around and forget about all our troubles, because I guarantee you, it's not as easy as it once was. You know what I mean? I think about how, and I keep telling people, the older generation must be so proud, because let's be honest, the multi-billionaires of today are all come up with a program for the computer and etc. But the older people, they invented everything, from the turning wheel to, and they had the savvy and etc. And they did things right. There was so much tradition, there was so much of everything which has just fallen away. And I think if we as a nation and as a human race can just this year say, let's just try to do things like they did in the old days, like
Ek meen, verstaan jy waarvan ek praat? Let's just go a little bit backwards to go forwards. Jy het hierdie Desember ook lekker nostalgies geraak oor hoe ons sommer so by mekaar kom en aan mekaar bedien met kos en drank en die een oomblik is daar niks en die volgende oomblik het jy 'n partytjie. Want dit is net in Suid-Afrika wat dit kan gebeur. Nowhere else. I mean, we had a New Year's Eve party here at the complex. Dit vir my was die beste in baie jare en dit was 'n baie groot nuwe jaar party. En ek meen dit was net hierdie bierman, daai bierman en all of a sudden, want ons het gewerk tot laat in die aand met die platters en al. En what a party, Isak. To me, I was so amazed at what we did with such a few people and friends that we can say. And like you say, literally, you brought a piece of meat and the next guy brought a piece of meat and you brought your plate, knives and forks. It was so easy. En ons het luister hier so, weet jy wie's Greta Wit? Nee, ek weet nie wie's Greta Wit. Weet jy regtig nie? Nee. Sy Afrikaanse sal mense nou 'n evangelis noem. Evangelist. Baie mooi vrou, baie mooi vrou, mooi modulated voice and everything. Maar sy like niks van seks nie. Jy gaan ons met 'n sportprogram. Niks nie. Ja. Ek weet al die jare wat ek aan nog hoor nie, dan yes, man, as sy iets sê dan is dit oor seks wat boos is. Dis baie sleg. Nou is daar 'n ander evangelis met die naam Timothy Kieswetter. Ook 'n evangelis. Hy like seks. Hy like seks so baie nie, dat hy vir Rian van Heerden sê. Hoor mooi wat hy sê. En jy moet jou ore nou toeknyp as jy 'n sensitiewe mens is. Timothy Kieswetter gaan, hy sê vir Rian van Heerden in 'n program op televisie, hy sê jou man mag 'n Christen in sy hart wees, maar sy piel is 'n heiden. I don't know where this went to. This went downhill fast. I was about to say goodbye and hierdie kom Nou is Greta kwaad vir Timothy. Kyk hierdie ding. Ja, kyk daar sy's beautiful. Baie mooi vrou. Maar sy hou niks van seks nie. Nee, sy het een keer gesê, jy moet laat jou man jou op 'n volksiebonnet bykom. Ja, sy het dit al gesê. Maar sy like nie van masturbasie. Jy moet met iemand seks hê, met wie jy getroud is. Jy mag nie met jou hand nie, en jy mag nie met iemand anders seks hê nie. Nou sy baie kwaad hieroor. Sy sê nee, Timothy gaan hel toe, want hy leer vir jong mense, dat hulle mag, sal ek nou maar die ordentlike woord gebruik, masturbeer. Ek dink I'm pleading the fifth and I've got no comment on this shit. I'm out of here. Have a lovely day. Hierdie het vinnig weggegaan. Sorg net dat jy bekeer is voor jy by die huis kom. Ek gaan ook daai woord gaan nou bekeer. My goeie vriend Arnaldo Paulo. Nou, daar's baie min mense wat my kan stop praat, want jy ek is 'n man sonder woorde nou. Dis my goeie vriend Arnaldo Paulo. Maar hoorie man, is dit ek weet nie, kyk ek het nou nie 'n saak met ou Greta Wit se seksuele voor- en afkere en dit pla my ook nou nie wat sy predik in die lewe en wat haar beginsels is in die lewe nie. Maar baie keer dink ek mense moet ook maar net 'n bietjie oor hulle self kom en besef dat dit wat jy glo of nie glo in die lewe nie, is nie die alfa en die omega nie, dis die wet van mede en perse nie, dis nie, die lewe is nie, bestaan nie
en werk nie soos jy wil hê. Hy moet werk nie. En ek sal nou vir jou een ding sê, hel, en nou maak ek eintlik maar half 'n belydenis, nee. Come on, man. Hier sit ek vandag nog. Ek is geen bose mens. As gevolg van my selfondersoeke dwars deur die lewe nie. Bovendien, man, 'n man wat gereeld kan skommel. Hulle kry nie prostaatkanker nie. Het iemand dit al vir Greta Wit gesê? Maar los my uit, okay Greta. Dit is my saak, okay. Ja. Het ek hierdie Arnaldo nou heeltemal stom gehad. Johan Reus sê ons makboere porra was nou in 'n hoek gefees. Maar ja, so dis 'n hele spulletjie wat die Greta en Timothy kieswetter nou veroorsaak het, dat hulle mekaar in die harre invlieg, omdat Timothy sê, daar's niks meer verkeerd as jong mense masturbeer nie, maar Greta sê, nee, dit is die bose. As dit begin by masturbasie, dan eindig dit by baie ander dinge. Nee wat, regtig, mense, en vir die van julle wat toch so pruil oor seks, chill julle boude. Plek sê julle vir julle kinders leer en begelei in die gesonde hantering van hulle seksualiteit. Hier sit ons almal. Ons is almal deur dit. Almal van ons het een of ander stryd na die of daai kant toe gehad met ons seksualiteit en iets wat ons hier verkeerd gedoen het, iets wat ons daar reg gedoen het, iets wat hier vir ons emosioneel oorval het en 'n ander ding wat vir ons gelukkig gemaak het. En hier sit ons op die ou einde. In die algemeen, goeie gesonde mense. Nee, wat? Hulle stry oor twak. Wat jy wel nie moet toelaat nie, nee. Wat wel 'n groot gevaar is die volgende. En hier is julle Sex 101 les vir die dag. Okay. Hier kom hy. Ek gaan nou vir die wat nie kyk nie, en net luister, gaan ek nou sê, wat daar staan, daar is mense wat onderdeur 'n brug ry, ergens in een of ander plek, en op die brug is daar een van hierdie flikkerborde met die volgende boodskap. Do not touch your partner's private part while he or she's driving. Okay. Ja, dit, mense, is onveilig, absoluut onveilig, en dit hoort nie. Okay, dis nou 'n stukkie goeie seksraad. Ek wil vir julle
gou hierdie wys wat ek vanoggend raak geloop het op Twitter. Ergens in Suid-Afrika, hulle sê nie waar nie, staan hierdie trok toe nou, en hulle is besig om hom reg te maak, vol lemoene, staan hy toe. En die volgende oomblik, toe word hulle geloot. Die olifante wat raak gesien het, daar is lemoene, en toe nou gou vir hulle self kom help het daar so. Dis nou Suid-Afrika vir jou, daai, nee? Dis nou Suid-Afrika vir jou. Dit laat my dink aan daardie video wat ons so 'n klompie maande gelede gehad het. Is eintlik al meer as 'n klompie maande gelede, van die olifante in Indië wat die suikerriet vragmotors voorkeer. En dan die suikerriet van die bak afsteel. Maar dis nog al 'n oulike een hierdie. En dan wil ek afsluit met hierdie enetjie vir die dag.